Goeiedag en baie welkom. Ons skrifgedeelte vir vandag is uit Markus 8 vers 27 tot 33. Kom ons lees saam. En Jesus en sy disippels het uitgegaan na die dorpe van Caesarea Philippi. En op die pad vra hy sy disippels en sê vir hulle: Wie sê die mense is ek? En hulle antwoord: Johannes die Doper, en ander Elia, en ander een van die profete. En hy sê vir hulle: Maar julle, wie sê julle is ek? En Petrus antwoord en sê vir hom: U is die Christus. En hy het hulle streng beveel om niemand van hom te vertel nie. Toe het hulle begin leer dat die Seun van die Mens baie moet ly en verwerp word deur die ouderlinge en owerpriesters en skrifgeleerders en gedood word en na 3 dae opstaan. En hierdie woord het hy ronduit gespreek. En Petrus het hom op sy geneem en hom begin bestraf. Maar het hom omgedraai en terwyl hy sy disippels aankyk, het hy Petrus bestraf en gesê: Gaan weg agter my, Satan, want jy bedink nie die dinge van God nie, maar die van die mense. Jesus vra 2 vrae aan sy disippels: Wie sê die mense is ek en wie sê julle is ek? In 'n ander gedeelte wat ons ook mee reis, vra Jesus vir Pilatus: Sê dit jou uit jou eie of is dit iets wat jy hoor by ander? Hierdie vraag is die hart van disippelskap. Dit gaan nie net oor wat ander sê nie, dit raak ons persoonlik. Ons prentjie van God is een van die belangrikste aspekte van ons geestelike lewe. Hoe ons Jesus sien, bepaal hoe ons hom volg en hoe ons saam die Here leef. Die disippels antwoord die eerste vraag dat mense verskillende opinies oor Jesus het. Sommige sien hom as Johannes die Doper, ander as Elia of 'n profeet. En vandag is dit dieselfde. Ons samelewing het baie prente van Jesus, 'n morele leraar, 'n profeet van liefde en geregtigheid, 'n simbool van geloof, maar dalk nie die Christus nie. En in daardie tyd ook, daar was dalk sommige van die disippels, of die mense naby die disippels wat gesê het: Wel, is 'n goeie mens. Hy doen wonderlike goed en wondertekens en hy doen goed vir mense. Maar Christus, ek weet nie. Baie mense het 'n beperkte prentjie van Jesus. Net soos destyds. Maar die belangrikste vraag is nie net wat ander sê nie. Dis wat ek en jy glo en leef wat saak maak. Petrus se antwoord: U is die Christus. Dis 'n pragtige belydenis. Maar in die volgende verse sien ons dat Petrus se prentjie van Jesus nog nie volledig is nie. Jesus sê vir hom: Jy dink soos die mense dink. Jy dink nie soos wat God dink nie. En wanneer Jesus begin verduidelik dat hy moet ly en sterf, protesteer Petrus. Hy het 'n prentjie van 'n oorwinnende Messias, nie 'n lydende dienaar nie. Ek dink een van Jesus se disippels, Simon die Zeloot, kom uit 'n familie wat reg is vir oorlog, reg is vir geweld. Hulle staan bekend as die ouens wat optree met mag. Hoe sien hy die Christus? Hoe sien hy 'n Christus wat regeer oor die Romeine, oor die heerskappy wat daar is? Hier sien ons iets belangrik. Ons prentjie van Jesus kan ons geestelike reis of verdiep of belemmer. En as ons 'n verwronge beeld van Jesus het, kan ons sy ware pad mis. Dalk 'n vraag: hoe dink ek aan Jesus? Dink ek aan Jesus as 'n streng regter wat wag vir my om te misluk? Miskien iemand wat boekhou die hele tyd om te kyk hoeveel reg en hoeveel verkeerd ek het? Laat my dink aan Kersfeesvader, naby Kersfees, hoe mense baie keer kinders leer van 'n reg en verkeerd lysie. Want dan het ek 'n versigtige verhouding met die Here. 'n Verhouding wat ek net die hele tyd moet goed wees en doen, anders is ek in die moeilikheid. En dis nie die prentjie wat Jesus vir ons wys wanneer hy oor God praat nie. Sien ek hom as 'n afwesige figuur, ver verwyder van my lewe. Elke keer as ek dink aan dit, dan dink ek aan daai lied wat sê From a Distance, God is watching us. Kan dit waar wees as ons praat van Immanuel, 'n God naby ons? As ons aan hierdie idee dink, dan sê ons, hy los ons oor ons eie lot. En dis nie die prentjie wat Jesus vir ons gee van God nie.
Of sien ek hom as die lewende Christus, vol genade, liefde en waarheid? Sien ek hom as 'n God wat naby is, na ons toe gekom het om te soek en te red? Immanuel, die God met ons. Want hoe ek hom sien, bepaal hoe ek myself sien, hoe ek my verhoudinge sien, hoe ek my keuses maak, hoe ek na sukses, mag en prestasie kyk, hoe ek my kinders grootmaak. Gebeur alles uit hierdie prentjie wat ek oor God het. Ons prentjie van Jesus bepaal hoe ons hom volg. Bepaal hierdie groot geloofsreis van ons. As ek hom net as 'n inspirasie sien, dan volg ek hom wanneer dit vir my sin maak. Maar as ek hom as my Here en Verlosser sien, dan gee ek my lewe vir hom oor. Watter prentjie van Jesus dra jy in jou hart? Laat jy toe dat hy jou denke verander, soos wat Paulus ons uitnooi, sodat jy hom kan sien soos wat hy werklik is? Is hy vir jou net 'n historiese figuur, of is hy die lewende Christus wat jou roep om hom te volg? En my gebed vandag vir elkeen van ons is, mag ons soos Petrus sê, U is die Christus. Maar mag ons ook toelaat dat Jesus ons prentjie van hom verdiep, sodat ons hom werklik as Here en Verlosser kan ken. Nie 'n Christus in ons eie kop nie. Christus wat gebore is, 'n belydenis wat gebore is uit die hart van verhouding. Die hart van hoe Jesus sien ons moet leef. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons van U kan ontvang. Ons ontvang van U die waarheid. Saam met die waarheid ook die groot geskenk van liefde en genade. En soos wat ons dit ontvang, mag ons nie net dit sien van U nie, maar mag ons van dit word. Mag ons iets beleef van hoe ons die beeld van U is in ons elke dag lewe, in Jesus naam. Amen. Here, help my om die bewus te wees van die ware beeld van God. Here, help my om die bewus te wees van die ware beeld van God. Die ware beeld van God. Die ware beeld van God. Here, help my om die bewus te wees van die ware beeld van God. Here, help my om die bewus te wees